Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Hierdie is episode 28 en nou kyk ons 'n bietjie na wat is 'n heelgetal werklik? Nou, meeste van julle gaan vir my sê, ja, dis daai goed wat waarmee ons dinge wat heel is kan voorstel en julle is heeltemal reg. Dit is heeltemal reg om so te sê. Dit is die stel getalle wat heelwaardes voorstel. Reg? Maar dis net so belangrik om te verstaan wat jy nie met dit kan doen nie. Wat kan jy nie met heelgetalle doen nie? Jy kan dit nie gebruik om dinge wat gedeeltes van een is voor te stel nie. Reg? Kyk nou hierso. Daarso het ek nou my beste kunswerk wat 'n pizza voorstel. 'n Pizza, ja, ons almal hou van pizza. Ja, myne het pineappelstukkies op. Ek hou van pineappel op my pizza. Ek weet baie mense dink dit is verkeerd. Maar in elk geval. So, hoe praat ons nou van hierdie pizza as ek nou so iets gedoen het? Reg? Jy kan dit nou nie meer gebruik. Jy kan nou nie meer heelgetalle gebruik om te praat oor daai pizza nie, want hy is nie meer heel nie. Reg? Daar is nou 'n stuk weg. En net soos wat jy kan gaan en kan sê, okay, hoe praat 'n mens nou oor 'n heel pizza? So kan 'n mens nou gaan en gaan vra, hoe praat jy nou oor hierdie situasie? Wat gebeur nou as ek dit gedoen het? Daai is mos nou nie meer een heel pizza nie, dit is mos nou 1 en 'n halwe pizza. Reg? So hoe skryf 'n mens dit nou? En daar is maniere, maar op hierdie stadium van die wedstryd wil ek net hê jy moet sien dat ons nie heelgetalle kan gebruik om te praat oor wanneer jy net 'n gedeelte van iets het of wanneer jy 'n heel ding het met 'n gedeelte van iets nie. Reg? Jy kan slegs 'n heelgetal gebruik om te praat oor dinge wat 100% sonder twyfel heel is. Wanneer jy nie meer praat oor dinge wat heel is en 'n volle heel is nie, dan kan jy nie meer heelgetalle gebruik nie. So, kom ons gaan wys dit gou-gou op die getallelyn. Kyk nou hierna. Daarso het jy 0, hier is jou getallelyn, weer 'n keer, daai kant toe is positief, daai kant toe is negatief en daar is jou nulpunt. Reg? So, daar is een van iets, dis 'n heelgetal. 2 van iets is 'n heelgetal. -1 van iets is 'n heelgetal. -4 van iets is 'n heelgetal. Reg? Maar hoe praat ons nou oor wat tussenin is? Reg? Hoe praat ons oor wat tussen hierdie is? Dis waarheen ons op pad is. Ons sal dit in die volgende episodes beskryf. Maar op hierdie stadium van die wedstryd wil ek hê jy moet besef, heelgetalle is 0, 1, 2, 3, 4 ensovoorts. En hulle is 0, -1, -2, -3, -4 ensovoorts. Daai is heelgetalle. Die goed tussenin is nie. Maak nie saak hoe ver jy beweeg nie, as jy praat van 6 en 'n stukkie, as jy daar so iets het, daai, kom ek maak dalk vir julle so. Daai is 'n heelgetal. Daai is nie. Reg? Sien julle daar's 'n stukkie tussenin? Almal van hierdie is heelgetalle. Dit is deel van die heel getalle stel. Reg. Nou weet jy wat 'n heel getal is en jy weet waarvoor ons hulle kan gebruik en waarvoor ons hulle nie kan gebruik nie. Dis belangriker om te weet waarvoor jy hulle nie kan gebruik nie. Reg. Ek hoop julle het iets geleer. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.